Goeiemôre en baie welkom by hierdie week se oordeenkings. Dit is so lekker dat jy vanoggend weer inskakel en saam met ons reis. Dankie dat jy deel is van Beleef. Dankie dat jy deel is van ons missie. En ons wil vir jou vra, as jy dalk vandag na hierdie boodskap kyk en jy het nog nie gesubscribe tot ons kanaal nie, wil jy dit nie doen nie. So help jy ons om die evangelie te groei sodat ons meer mense met Jesus kan deel. Maar vanoggend gaan ons gesels, hierdie week gaan ons gesels oor die tema vasgeheg aan Jesus. En vanoggend se skrifgedeelte, ons is aan die einde van Johannes 15, is uit Johannes 15 vers 16. Dit sê: Dit is nie julle wat my uitgekies het nie, maar ek wat julle uitgekies het, om julle in staat te stel om te gaan vrugte dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. Familie, baie gelowiges dink dat vrug dra is iets wat net met spesiale Christene gebeur. Mense wat meer geestelik, meer sterk, meer bruikbaar as ander is, maar Jesus praat hier heel anders. Hy sê nie eerstens werk hard genoeg sodat julle dalk eendag vrug kan dra nie. Hy sê ek het julle uitgekies en julle aangestel om vrugte te dra. En daai waarheid, dit verander alles. Vrug begin nie by jou prestasie nie. Dit begin by Jesus se keuse. Hy het jou uitgekies. Die Here kyk nie na jou en wonder of jy dalk eendag bruikbaar kan wees nie. As jy aan hom behoort, familie, is jy reeds deur hom geroep, gekies en aangestel met 'n doel. En daardie doel is nie net dat jy kerk toe gaan of goeie bedoelings het of geestelik besig gelyk nie. Sy doel is dat jou lewe werklik iets van Jesus sal voortbring wat bly vir ewig. En dit beteken vandag vrug is nie 'n bonus van die Christelike lewe nie. Dit is deel van waarom Jesus jou gered het. Hy het jou nie uit sonde kom haal om jou veilig te hou tot in die hemel nie. Nee, hy het jou gegryp om jou lewe vol van sy lewe te maak, sodat daar deur jou liefde, gehoorsaamheid, karakter, invloed en 'n getuienis sal groei wat ander mense sal aanraak. En hier is die belangrike deel. As Jesus jou aangestel het om vrug te dra, dan gaan God jou nie los soos wat jy is nie. Hy werk in jou, hy gaan jou vorm, hy gaan jou korrigeer, hy gaan jou nader trek. Hy gaan dinge by jou lewe aanspreek wat nie by jou roeping pas nie. Hoekom? Omdat God nie net belangstel in jou gemak nie. Hy is toegewyd aan jou vrugbaarheid. En partykeer verstaan ons nie hoekom God sekere seisoene in ons lewe gebruik nie. Hoekom hy druk toelaat nie. Hoekom hy ons uit ons gemaksones kom uithaal nie. Hoekom hy ons oproep tot dieper gehoorsaamheid. Maar ons sien in Johannes 15:16 dat God werk doelbewus in die mense wat hy gekies het. En omdat hy hulle bestem het vir vrug wat bly. En die wonderlike troos van hierdie vers is dat jou vrugbaarheid nie by jou greep op God begin nie, maar by God se greep op jou. Jy dra nie vrug omdat jy jouself gekwalifiseer het nie. Jy dra vrug omdat Jesus jou gekies het. En hy maak nie foute met sy roeping nie. So ek dink vandag hieroor. Sien jouself as iemand wat nie probeer oorleef in geloof nie, maar as iemand wat deur Jesus aangestel is om vrug te dra. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie wonderlike belofte vandag uit Johannes 15:16, Here, dat U ons reeds geroep het, reeds aangestel het, reeds gevorm het om vrug te dra. En ek bid vandag dat soos wat ons in hierdie week ingaan, soos wat ons oor hierdie oordeenkings gaan gesels, dat U uit daai plek uit met ons sal kom werk in Jesus naam. Amen. Familie, mag jy 'n wonderlike maandag verder hê. Ek sien jou weer môreoggend.